Welkom by hierdie video wat jou wys hoe om vir SARS eFiling te registreer. Om te begin, gaan na www.sars.gov.za. Klik Register aan die regterkant van die skerm. Sleutel jou persoonlike besonderhede in. Vir Suid-Afrikaanse burgers is die ID-veld verpligtend. Vir nie-Suid-Afrikaanse burgers is die paspoortnommer verpligtend. Klik Next. Sleutel jou kontakbesonderhede in en skep jou eie gebruikersnaam en wagwoord. SARS sal hierdie kontakbesonderhede gebruik om met jou te kommunikeer en 'n eenmalige PIN te stuur wanneer nodig. Jy kan jou e-posadres as gebruikersnaam gebruik. Jou wagwoord moet uit minstens 8 karakters bestaan, insluitend een spesiale karakter, een syfer en een hoofletter. Klik Next. Dui jou voorkeurkanaal aan vir die ontvang van jou eenmalige PIN. Klik Send OTP. As SARS slegs een van jou kontakbesonderhede kan verifieer, sal jou OTP na die geverifieerde kanaal vir kommunikasie gestuur word. Sleutel die laaste 6 syfers van die OTP in. Indien jy dit korrek gedoen het, sal jy 'n kennisgewing ontvang dat jy suksesvol geregistreer is. Indien SARS egter nie jou besonderhede kan verifieer nie, sal 'n saak geskep word. Jy sal vereis word om stawende dokumente op te laai en in te dien. Volg die aanwysings op die skerm vir besonderhede oor watter stawende dokumente ingedien moet word. Skryf asseblief die saaknommer neer vir toekomstige kommunikasie met SARS oor hierdie aangeleentheid. Klik Continue om stawende dokumente te begin oplaai. Jy sal ook 'n brief van SARS ontvang wat jou inlig watter dokumente om in te dien. Indien jy nie hierdie dokumente byderhand het nie, kan jy afmeld en later na hierdie blad terugkeer met die gebruik van die gebruikersnaam en wagwoord wat jy vroeër geskep het. Klik Upload om na die volgende skerm voort te gaan wat jou sal wys watter dokumente om op te laai. Volg asseblief die riglyne op die skerm om die stawende dokumente op te laai. Om enige vertragings in die prosessering van jou saak te vermy, laai eers al die dokumente op, soos deur SARS versoek, voordat jy indien. Wanneer jy ingedien het, sal jy nie nog dokumente kan oplaai nie, tensy jy 'n nuwe versoek vir dokumente van SARS ontvang. Klik Submit, dan Continue, indien jy seker is dat jy al die nodige dokumente opgelaai het. Hou jou inpos dop vir 'n e-pos van SARS ten opsigte van die uitkoms van jou saak. Indien jou registrasie onsuksesvol was, sal die e-pos jou inlig wat jy volgende moet doen. Indien suksesvol, sal die e-pos jou inlig dat jou registrasie suksesvol was. Jy kan dan aanmeld met die besonderhede wat jy tydens die registrasieproses vasgelê het. Nou dat jy suksesvol op eFiling geregistreer het, is die volgende stap om vir die eerste keer aan te meld met die gebruikersnaam en wagwoord wat jy geskep het om jou registrasie te finaliseer. Sleutel jou gebruikersnaam in en klik dan Next. Sleutel jou wagwoord in en klik dan Login. Lees die SARS eFiling terme en voorwaardes en klik I accept regs onder. Die volgende stap is om jou nuwe eFiling profiel aan jou persoonlike inkomstebelastingproduk te koppel. Klik op Link om die proses te finaliseer en dan op Submit. Geluk, jy is suksesvol op eFiling geregistreer.